Ons kombi lewe. Ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spieële. Van 'n Langebaan tot Mosselbaai is somer, dis vry. Dis ons albei. Om hier in die seelug te kan loop is ongelooflik. Vila het eers 'n slaapie gevat. Julle, die pad was lank. Hoe voel jy? Ek is warm, hoor. Ek gaan 'n lekker koue stort vat as ons terugkom van die lagoon stap. Dis net chill vir die res van die aand. Ja, nee, wat, ons gaan dit rustig vat. Ons gaan gou vir Vila afvat 'n bietjie water toe en net kyk hoe lyk dit daar. En dan wys ons vir julle 'n bietjie hoe dit lyk dit daaronder. Ons gaan 'n bietjie afkoel. Die seelug is net lieflik. So ja, kom ons kyk hoe gaan dit daar. Op die oomblik lyk dit vir my, nie vir my nie. Ek dink dit lyk baie anders as toe ons 'n paar maande terug hier was. Oh, doodstil. Dis lekker stil. Kyk, hier's niemand. Niemand, wel niemand basies nie. Ja, dit is net fantasties. So, ons is amper daar by die lagoon en dan op die beach. Maar dis is baie, baie lekker rustig. Koel seelig wat inkom. Middel Maart, ons is happy. Vila is happy. Sê die warm ver, maar dit was warm hier vandag, hoor. Ja, dit was warm. Dis warm. Aan die kant van die wêreld ook. Ja. Ja, so ja, dis 'n lekker laat Sondagmiddag. Hier so in Gansbaai, Elkraal, Franskraal se wêreld. En ons gaan 'n bietjie verder explore. Wat sê? Dis dit. Ag. Die ons is 'n beachbrak. Dis 'n beachbrak, Jaco. Sy is soos 'n pa. Dis pa se kind, ja. Hou van die beach. Of sy is net besig om gewoon te raak aan. Kyk hoe smile sy. Woe! Ja, hardloop. Pop Lopez. Ek het 'n fout gemaak nou. Ja. Maar ook Vila, sy het nat pens, sy het nou geskrik daar. Vila hou nie van water, is nie so lief vir water nie. Ja, Vila is nie eintlik 'n waterbaba nie. Nou en dan hier in die lagoon, dan gaan sy in. Ja. So daai was nou baie funny, daai was super ongeluk. Hy sê, ja. O, hy is nie beachbrak deesdae, mamma. Shucks, Kom. ek geniet dit, né? Ja, sy is. Kom, wag, wag, wag daar, wag daar. Kom, Jy gaan pop. van jy gaan. Kom pop, loppietjies. Kom pop, loppietjies. Kom. Kom. Dis sy. Gee my meisietjie. Dis sy my skattebol. Ja, dis so erg nie. Kyk hy lekker nat pote. Ja, die lagoon is lekker laag. Ons het gou vir Vila 'n bietjie in die laer water laat deurhardloop. Dan sy geniet dit baie. Dis 'n beautiful middag. Min mense, dis nie daai Desember rush nie. So daar aan die kant swem kinders, hulle speel met hulle hond en dis net so 'n fantastiese middag. En ek en Michelle geniet altyd dit as daar 'n bietjie, as die crowds 'n bietjie minder raak, dan kom ons graag hallo sê. Dis lekker om my ouers weer te sien en ons gaan probeer om hulle op kamera te kry vir 'n interview. Dan kan jy haar ouers ontmoet en haar sussie. En ja, dis net dit gaan weer net 'n lekker paar dae wees. Toer loop Vila, Michelle. So ek moet seker inhaal. Vila, kyk, daar's 'n groen kombi. Daar. Daar, ons love het om hier deur te stap. Veral op laagwater en dan Vila geniet hierdie paadjie. Ek en Michelle ook. Maar nou is die kamp lieflik stil. So hierdie is die tyd Om te kom kamp hier as jy wil. El Kraalsmond. En ja, kinders ry lekker nog super tube en speel pad pad. So ek sien dis nog oop. Ek weet daar's binne en 'n buite seisoen. Maar ja, hier is niemand. Dis lieflik. Net daai lekker, ja, 'n groen kombi. Maar ja, ons sal die verskilpad verruil vir die groen kombi nie. Hier is die een kamper in sig nou nie. Kyk hier. Dit lyk lekker om hier te kamp, hoor. Hoe lekker lyk dit nou? Daar is jy teen, kyk daar, daar is jy teen die lagoon. Ja, net daar by daai boomlyn is die lagoon. Dis fantasties. Lekker villa. Jy geniet dit. Kyk hoe nat is die penshare. Hier kom al my penshare van lagoon. Dis 'n lagoon brak. Dit is nou 'n lagoonbrak. Ja, ons stap so 'n bietjie verder. Julle, ons wil weer eens dankie sê vir Kobus en Elise van Bean Spoiled Coffee. Hulle sponsor ons koffie nou hier by Tas op Wiele. Ons het die eerste een op die regte manier gemaak. So here goes. Kom ons proe hom. Smaak my 'n engel. Het op my tong gepiepie. Nee, rarig. Ek is rarig impressed. Baie baie dankie, Kobus, Elise. Die koffie is awesome. En ons gaan nou vir almal hier wat hier naby is vanaand 'n koppie maak en hoor wat hulle sê. Ja. Goeienaand, nasie van die kombi. Kombinasie. Dit was 'n fantastiese dag. Sy het nou net wakker geskrik. Sy het gehoor die ritseling. Van die peanut sakkie. Ja, julle, ons het so 'n lekker dag gehad. Ons maak reg vir bed. En dit was warm vandag, selfs hier by die see was warm en daar het 'n lekker seebries gewaai. Ons het gaan stap. Michelle het die lekkerste kos gemaak, soos julle sal sien. Ons kuier lekker by Michelle se ouers. En ons het 'n lekker warm stort gevat. O ja, ons stink nie meer nie. Ons stink nie nou meer na 'n kampbus nie. Na kampbus nie. Maar dit was ook so warm dag, so dit was lekker na die Ek dink Villa stink na lagoon. Maar sy is lagoon. Sy is ons ou lagoon brakkie. Julle het al sien in die video's. Ja, baie baie dankie dat julle ek weet nie of hierdie video 3 van 4, 5 dae gaan wees of hierdie in die tweede video gaan wees. Ek weet nie waar ons is nie, maar dit maak nie saak nie. Ons gaan môre weer 'n bietjie verder en kyk wat ons doen. Ons het nie regtig planne nie soos gewoonlik. Maar ons geniet dit baie. En ek wil nie verder waffle nie. So ek sien julle môre. Bye. Bye. Klip en straat, tyd soos sand. Stil staan ons, grens van die land. Die bos lig bedaar, die jag word stil. Heiligdom van eie wil. Drink die oomblik, goud in die lug. Sorg van môre op vlerke wegvlug. Stilte ontwaak, 'n fluistering sag, waar die siel aan vrede raak. Tydlose genot, 'n asemteug vry. Skoon. Julle, kyk hierdie weer. Ek dink daar kom 'n koue front. Ek weet nie of ons Ons gaan gou kyk, dis hoogwater, so ons wil nou nie vir Villa te diep deurvat nie, maar julle, kyk gou daai lekker koue front daar wat inkom. Dit is actually koud en ons is so bly. Hulle sê weer ons gaan môre terug huis toe, ongelukkig. Seker werk ook weer vir 'n slag. Ja, ons het so 'n bietjie werk ingekry. Baie baie dankie. Dan kan ons 'n bietjie geldjie weer maak. Ons waardeer altyd 'n order en so aan. Maar hulle sê dis weer warm in die Paarl. So ons het dit warm verlaat en ons gaan dit warm inkom weer. Ja, ons het gehoop ons kon lank genoeg weghardloop dat ons daar aankom as dit eers onder die 30s is, maar dit lyk my nie ons gaan so gelukkig wees nie. Ja, so goed. Ek dink ons is nie meer lank wat dit so gaan wees nie, maar seker tot einde Maart nog. Ja. OK, genoeg gepraat oor die weer. Kom ons kyk of ons vir Vila op 'n ander plek by die lagoon kan in waar dit nie so diep is nie. Ja. Maar ek wil ook net kyk. Kakkerlak. Poppelok. Hy's 'n kakkerlak. So ons het lekker vir Vila gaan stap, ek en Michelle. Daar's hulle. Vila love it. Hier's niemand hier. En hier waai die lekkerste koue wind. So ons wil net gou bye sê vir hierdie epic view vandag en die lekker wolke en die wind, dis lekker cool. So ek dink ons gaan vanaand vroeg inkruip en hierdie koelte geniet voor ons môre weer terug gaan strand se kant toe. Ons gaan weer 'n afspraak probeer kry by daai man Willie vir die roes. Hou asseblief duim vas, ons sien hom môre. En dan ja, dan gaan ons kyk of ons kan regkom, maar ek weet nie, ons sal seker vanaand nag sê as ons in die bus klim, maar voor dan ons sien ons julle. Release ons eerste vakansie video offisieel vanaand ook vir julle. Nie vanaand hier vanaand nie, vanaand op ons vanaand. Dis daai sin maak. Ja, ons release hom vanaand aan julle. Die 16de Maart. Die 16de Maart en hy het al gebeur in die laaste 3 dae. In die toekoms van die verlede. Ek like it. Ja, iets soos dit. Anyway, ons sien julle later. Ons is moeg. Kyk, die twee girls is basically al uitgepaas. My twee girls lê nou al hier by die fairy lights en slaap. My pop 1 en pop 2, ja. Vila slaap solid. Sy is uit soos 'n kers. Julle sou nou haar laaste aktiwiteite vroeër die dag gesien het. So. Ja. So ons wil maar net nag sê. En dan sien ons julle weer in die môre as ons hier pad vat terug huis se kant toe. Kyk of Ja, is verkeerd. Pyn. Lekker. So baie dankie vir die van julle wat nou nog kyk en Julle is die beste. Julle is absoluut fantasties. Dankie vir al die wonderlike interaksie in die comments. Ons geniet dit verskriklik. Stel julle self voor waarvandaan julle is. Ander vanlifers, mense wat kombies koop en daai Enige van. Enige van en ook kamp. Dis fantasties. Ons geniet die community. So baie baie dankie. Julle moet lekker slaap en ons sien julle môre. Hoi. Mornings. Ons is nou tans in Hermanus weer. Ons gaan nie vanoggend McDonald's kry nie. Nee, die diet gaan perfek. Ja, so laaste keer toe ons hier deur ry met die bus, het die bus geoverheat. Korrek, ons is amper op die plek waar dit begin het en nou is hy pragtig. Dankie, Louis. Ja, so ons het niks issues met die heating of die cooling system nie. Alles loop smooth. Nico het vanoggend weer lekker die olie gecheck, ons het ruitte gewas. Water is reg. So ek glo ons gaan nou reguit deur uit tot Kleinmond. Ja, want ek gaan reguit deur tot daar kan ons 'n koffietjie doen, lekker vir Vila daar op die gras gou kyk of sy wil piepie. En ja. Daar's Vila. Kyk haar. Vila ry te lekker nou en dan in die kombi. Ja. Net as ons deur 'n dorp gaan. Kyk hier, ons moet haar ons het 'n kussing hier voor, want anders kom lê sy hier onder Nico se voete by die clutch. So ons gaan 'n systempie. Ek dink is maar 'n motion ding en 'n klank ding, nê. Nee. Ja, as julle honde het, die van julle wat travel met julle honde en so aan, dink julle dis motion sickness, want ja, sy lyk bang en benoud, maar ons weet nie hoekom nie. Ja, so sy like hier in hierdie spasietjie kom sit. Moet ons vir haar drugs kry? Moet ons vir haar, ja, 'n kalmeermiddeltjie kry. So ja, ons sien julle in Kleinmond. Ons gaan, soos ek sê, ons gaan tel weer. Ons gaan sommer daar by die preekboom soos in 'n vorige video. En ons weer koffietjie kry en dan gaan ons lekker op die beach gaan sit en chill, piknikkie, klein piknikkie doen voordat ons die pad terug huis toe vat. Net so. Bye. Ver van tradisie of 'n vrag op die dak. Ons leef hier saam uit 'n ligte rugsak. Die motor sing sy vryheidskoor. In sy geraas het ons die wêreld verloor. Geen yskas, geen krag, geen aardse besit. Net die vryheid wat hier in die vooruit sit. Los van sorge, van opvoedingsvrees, om wild weer gebore en vry te kan wees. Leef lig, gooi die vrag oorboord. Leef lig. Hi. So ons ry nou deur Betty's Bay en ons weet nie of ons al vir julle die storie vertel het van die Bobbejane nie. Ja, vertel vir hulle die storie en hoe die kompetisie werk. So dit het eintlik begin in Malmesbury. Korrek. In Malmesbury ergens as jy daar inry is daar twee Bobbejane, maar dis standbeelde. Nee, daar's een, hy sit op 'n garage dak. O, is een. En daar's 'n actual Bobbejaan. Daar's 'n regte Bobbejaan. Ja. En dan het ons altyd hierdie ding wat ons so half speel, maar ons kyk wie eers die Bobbejane spot. En toe sien ons hier's ook twee Bobbejane op 'n, soos wat jy by 'n erf in ry hier in Betty's Bay. En nou doen ons dieselfde. Nou, ons kan vir julle probeer wys, maar ek weet nie of julle dit gaan kan sien nie. Miskien sal ek kan inzoom. Ek gaan stadig ry en dan gaan ek die ruit afdraai en dan druk jy die kamera by die ruit uit. Okay. Hier is nie nou karre agter ons nie of motors en ek dink dis nou naby. Dis gewoonlik na Edward Street, Beach Road se kant toe. Okay, dan gaan ek nou eers baie sê en dan gaan ons dit soek. Ja, maar wees gereed, want ek kry 'n gevoel is naby nou. Okay. Miskien sien ek die Bobbejane eerste die keer. Julle kyk hier. Kyk gou hier. Kyk gou hier. Daar is julle. Daar sit hulle. Het julle eers gesien? Ek het. O, Michelle, ja. So nou skuld ek vir Michelle 'n stokkie lekker. So ja, dis so as jy by Malmesbury uitry van die noorde na die suide kant toe, daar's Op 'n geel huis, dink ek. is op 'n geel motorhuis, daar sit een standbeeld van 'n Bobbejaan aan 'n ketting en in Betty's Bay, daar's die Bobbejane. So julle beter daai speletjie begin speel. Wie spot die Bobbejane eerste? Ja. Okay, ons ry 'n bietjie verder. Die sleutel draai, die enjin sing. Die oop pad sal die vryheid bring. Ver van ligte, ver van mure. Ons volg die ster, ons eie ure. Reisiger van siel en stof, die heelal sing sy eie lof. Vrye gees op die wye pad, die hele wêreld in ons hart. Reisiger, reisiger. In 600 meters, turn right onto Aerodrome Road. Aerodrome Road. Maar sy het nou net gesê Sarel. Sorel. Ons is nou in Sarel Cilliers. Sorel Cilliers. Wat is die regte naam? Sarel Cilliers. So ons stry Ons GPS sê dis Sarel. Sarel Cilliers. Iets in daai lyn. Dit was nogals funny. Ons is op pad, yes, ons is op pad. Ja, ons is nou naby Willie. Hy is vandag beskikbaar en hy's lus om ons te sien vir die quote. So, Kombi. Daar's 'n blou kombi. Sorry daar. Nee, dis cool. Ja, praat jy maar. Yes, so ons gaan nou weer probeer om daar uit te kom vir die quote en hopelik hierdie keer is hy Gebeur. Ja, dan gaan ons met 'n prys en 'n budget sit en ja, dan ons check weer in met julle na dit. Na die kwotasie. Ja. So sien julle net nou. Bye. Luister. Ons is skaars uit Kleinmond uit en dit is absoluut dit is so warm weer. Ons het nou net gestop hier by Willie. Ek wil gou vinnig net ons yoghurt en vrugte in die cooler bag sit, want as my wange so rooi is, dan is dit dis warm. Dis warm. So ons mis hom al klaar. Ek het net nou koud gekry op Kleinmond en ek mis al klaar weer die koue. So ons hoor wat hulle, Nico's nou in, ons hoor wat hulle sê en dan hou ons julle op hoogte. Bye. Ons is gou lekker in die strand. Ons het vir ons natuurlik ons gunsteling koffie, Bean Spoiled, kom kry. Ons het vir Willie ontmoet. Willie is 'n awesome mens. Ek love hom. Ek love sy vibe. Hy het die proses verduidelik hoe hy eers al die roes uitsny en daar word nuwe plaat ingeweld. So hy gaan dit properly doen. Hy gaan dit op die regte manier doen. Ons is excited. Ja, ons moet die quote nou kry, die bedrag. Ja, so nou wag ons vir die quote. Dankie, Kobus, dat jy ons voorgestel het aan hom en ons kan nie wag vir die quote nie. Hy het ook na ons engine gekyk. Ja, hy het ook na die motor gekyk. Hy het gesê volgens hom is nie nodig om die hele motor oor te doen nie. Ons doen net die top, die pistons en hy sê dis 'n kan nie dood motor daai, so ja, ons is opgewonde. Nou wag ons net vir daai quote, maar nou moet ons gaan werk en allerlei idees formuleer om die geld bymekaar te maak. Ja, dis nou die volgende mission. Ja, maar as ons dit kan regkry voor die winter, dan kom daar nie meer water voor in nie. So dit sal fantasties wees. En dis hoe lekker is die weer hier? Die weer hier is omtrent 12 grade hoër as om die kus vanaf Hermanus, Kleinmond. So ja, dis bedompig. So ons is bang. Ek dink ons sal in die Paarl wees oor die volgende uur en 'n half. Ons kan net dink as dit so hier voel in die strand, Och, ja. hoe warm dit daar moet wees. Maar ja, so ons klein kustoertjie wegbreek kom amper tot 'n einde. Ja, sien, dis nie maar. Okay, ek het vergeet om dit by te sit. Ek wou vir julle wys die roes hier. So ek het so gelag, julle Willie. Willie kom en hy kyk na die roes hier voor en hy druk so hier en julle kyk hier. Hy druk sy vinger dwars deur skildpad. Lekker. So, hier gaan ons die vakansie afsluit. Ongelukkig. So ons gaan nou hard werk sodat ons ons volgende vakansie kan beklip. Ja, en weer eens baie baie dankie aan al die nuwe subscribers. Julle dankie vir die awesome comments. Dankie vir die Buy Me a Coffee mense wat vir ons geldjie gegee het. Ons waardeer dit. Ons gaan vir julle 'n barometer maak om presies te wys waartoe daai donasies gegaan het in hierdie bus in om hom aan die rol te hou. Ons waardeer dit regtig. Yes. So ons hoop julle het die uitstappie saam met ons geniet. En dan sien ons julle op 'n volgende video. Bye. Bye. Ons kom.